Ons leef in 'n wêreld waar mense van oral af werk. Van die huis af, van koffiewinkels af, van lughawens af. Party mense werk vandag vir maatskappye in ander lande sonder om ooit fisies daar te wees. En dalk daarom verstaan ons hemelvaart vandag beter as ooit tevore. Want toe Jesus opvaar hemel toe, het hy nie bloot weggegaan nie. Trouwens, die disippels was aanvanklik nogal verward daaroor. Hoe kan dit goed wees dat Jesus weggaan? Hoe kan afwesigheid ooit beter wees as teenwoordigheid? Maar luister 'n bietjie wat sê Jesus in Johannes 16 vers 7. Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan. Dis amper vreemd om te hoor, want voor hemelvaart was Jesus fisies by hulle, maar ook fisies beperk. As hy in Jerusalem was, was hy nie in Galilea nie, en as hy by Petrus was, was hy nie terselfdertyd by Martha en Maria nie. Maar na die hemelvaart verander alles. Deur die Heilige Gees word Christus nie minder teenwoordig nie, maar hy word meer teenwoordig. Nie meer net by 'n klein groep disippels nie, maar by almal, in elke land, in elke huis, in elke hospitaal, in elke hart wat hom aanroep. Die disippels verloor dalk 'n fisiese Jesus, maar hulle ontvang 'n universele Christus. Hemelvaart beteken dus nie Jesus het verder weggegaan nie. Dit beteken eintlik hy het nader aan almal gekom. En miskien moet ons dit vandag hoor. Daar is nie 'n plek waar Christus jou nie kan bereik nie. Nie jou werksplek nie, nie in jou pyn nie, nie in jou onsekerheid nie, nie eers in jou eensaamheid nie. Want die Here werk steeds oral, selfs van ver af. Kom ons bid saam. Alomteenwoordige God, Heer, dankie dat ons vandag weer hier met hemelvaart kan besef dat U hemel en aarde met mekaar verbind het. Dankie dat Jesus kon opvaar hemel toe, want ons weet deur dit te doen, deur sy Gees, het hy eintlik nader aan ons almal hier op aarde gekom. Here, wil U gee dat ons sal lewe soos mense wat besef dat hy by ons is, teenwoordig is, en dat ons nou reeds iets van hemel kan ervaar in sy teenwoordigheid. Ons bid dit in sy naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. En dan eerskomende Sondag is ons weer in Hartbeespoort met ons pop-up geleentheid. Dit is hierso en ons gaan bietjie hierdie tema wat ek nou hanteer het, bietjie dieper op ingaan, bietjie deurtrap. En die tema vir Sondag is van wolk na cloud. Baie interessant, kom luister gerus. As jy nie self hier teenwoordig kan wees nie, skakel gerus aanlyn in. Ons sal 'n regstreekse uitsending ook uitstuur. Hou net ons sosiale media dop. Tot 'n volgende keer. Sien Sondag.